Mediese fondse en gapingsdekking is nie net in vandag se tye 'n noodsaaklikheid nie, maar neem ook 'n groot deel van 'n persoon se begroting op. Die regte pakket moet gekies word om te verseker dat elke individu of gesin die beste dekking kies wat aan hul behoeftes voldoen. Die keuses kan soms verwarrend en oorweldigend wees. Daarom het jy 'n kundige aan jou sy nodig wat jou van raad kan voorsien om die regte plan te kies. Dit is om hierdie rede dat OVK Finansiële Dienste besluit het om in samewerking met die kundige span van die Salvo Capital Groep mediese fonds en gapingsdekkingplanne aan OVK personeel en kliënte beskikbaar te stel. Om meer hieroor te verstaan en die nuwe dienste te verduidelik, kuier ons saam met Karinke Delport, Karen Botha en Dorien de Tooy van die Salvo Capital Groep. Dit is lekker om met julle te gesels. Karen, as mediese fondsadviseur, wat kan jy vir ons vertel van die nuwe diens? Anay, ons doel as mediese fondsadviseurs is om ons kliënte se behoeftes te bepaal en dan volgens die behoeftes vir hulle die regte planne voor te stel wat by hulle begroting pas. So ons help hulle dan om die regte keuse te maak in opsigte van hospitaalplanne en volmediese fondse en dan verduidelik ons ook vir hulle hoe dit presies werk en watter voordele hulle daaruit kan trek. Ons almal weet hoe belangrik private mediese sorg in vandag se tye is. Hoe belangrik is 'n mediese fonds in hierdie tye vir 'n gesin? Shanay, dis baie belangrik. Soos ons almal weet, kan jou lewe in 'n oogwink verander deur 'n ernstige siekte of 'n traumatiese ongeluk. En dan weet jy, jy kan dadelik na 'n privaat fasiliteit toe gaan en die beste sorg kry en jy dan ook gemoedsrus wat die kostes aanbetref. Met watter mediese fondse het julle kontrakte? Ons het met 8 oop mediese fondse kontrakte, onder andere Discovery Health, Momentum, Bestmed, MediHelp, MedShield, Profmed, Fedhealth, Bonitas. Weens verskillende kostestrukture van die mediese bedryf is gapingsdekking net so belangrik vir gesinne om uitgawes te dek. Kan jy ons meer inlig oor die doel van gapingsdekking? Ja, gapingsdekking of gap cover is regtig 'n baie belangrike deel wat ons op 'n mediese fonds byvoeg. Ek sê altyd dit is jou vangnet vir as jy in die moeilikheid is. Die meeste mediese fondse betaal vir spesialiste in die hospitaal teen 100% uit van daardie spesifieke fonds se tarief. Ongelukkig vra die meeste spesialiste nie 100% nie en hulle vra tussen 250 en 500% wat dan vir jou met groot kortbetalings kan los op jou hospitaal in hospitaal spesialisrekeninge. Die gapingsdekking help dan om die meeste kortbetalings, bybetalings, suplemiet kortbetalings dan te dek wat dan vir jou gemoedsrus gee op die einde van die dag. Met watter gapingsdekkingprodukte werk julle tans? Ons werk tans met Serago, Stratum Benefits, Zestlife en Cura. Verduidelik ons kortliks wat die voordeel is om 'n mediese fondsplan en gapingsdekking deur 'n adviseur te neem en nie direk by die mediese fondse nie. As die lede mediese fondse en gapingsdekking deur ons as adviseurs uitneem, weet hulle hulle kan gemoedsrus hê, want ons kyk regtig na hulle behoeftes. Ons sorg dat hulle die beste plan kry wat by hulle behoeftes pas en daar's 'n emosionele band tussen ons en ons lede. So dis nie net 'n inbelsentrum konsultant met wie jy praat wat nie jou behoeftes op jou hart dra nie. Ons kantoor help dan ook met eise navraag, magtigings te reël vir operasies, kroniese registrasie en dan ook planaanpassings aan die einde van elke jaar. En om aan te sluit by Karen, ons staan ons lede by met geëskaleerde navrae en ons sorg dat ons kliënte regverdig hanteer word deur 'n mediese skema ingevolge die mediese fondswetgewing as ook die skema reëls. So ons is goed ingelig wat dit aanbetref. Karinke, Karen en Dorien, dit was nou baie lekker om vandag met julle te gesels en meer duidelikheid te kry oor die gekompliseerde aspekte van mediese fondsplanne en gapingsdekking. Ons weet dat julle OVK se personeel en kliënte van groot hulp sal wees. Baie dankie, Anay, en baie dankie vir die geleentheid, hoor.